Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 288 of the Afrikaans translation of the Holy Quran, en ons is besig met die Heilige Quran. Right, let's start. Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Auzubillah min shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 288. Hoofstuk nummer 20, Surah Taha, Surah 20, Surah Taha, hoofstuk 20, Taha, afdeling 1, Moses word geroep, en Taha, laat ons netjies sien, dit is die allegoriese letters. These are allegorical letters, and we cannot put any precise or specific meaning to it. Only Allah subhanahu wa ta'ala knows the specific meaning. All that we know is it's specifically usually after those some reference is made to the Quran, like as in this case, right? And we know that there are only three places in the Holy Quran where some of the greatest names of Allah subhanahu wa ta'ala mentioned. Al-Hayyu Al-Qayyum occurs in chapter number Surah Baqarah, Surah Al-Imran, and this one here, Surah Taha, right? Let's start. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Taha. Ons het nie die Koran aan u geopenbaar, sodat dit u moes laat val nie. Maar dit is 'n vermaning vir hom wat vrees. 'n Openbaring van hom wat die aarde en die hemele geskape het. Die Barmhartige is op die troon van mag bevestig. Aan hom behoort alles wat in die hemele is en op die aarde, en wat tussen hulle is, en alles wat onder die grond is. En of u hard praat of nie, hy ken tog alle geheime, en ook dit wat die diepste verborge is. Allah, daar is geen God nie behalwe hy. Dit is Tawhid, la ilaha illallah. Hy het die reinste name. En het u die verhaal van Moses gehoor, hoe hy 'n vuur gesien en aan sy volk gesê het: Bly hier, ek bespeur 'n vuur. Miskien sal ek u daarvandaan 'n brandende vuurkool kan saambring, of dalk ontvang ek daar nog lig. Just in brief, let's just bring ourselves to where we are with regard to Moses. This is what we know of Moses. Moses grew up as a prince in the royal palace of the Pharaoh, the kingdom of Egypt, right? Of the kingdom of Egypt. Then, when he killed a man, one of his own, and then he was forced to go into exile. So he left that place, went to a place called Madain, where he helped some shepherd girls, and he eventually married one of them and had children by them. And the father of these girls, his father-in-law, was also a prophet, and he told him, work for me for 8 years in exchange, like for the dowry and all of that. And he worked for him for 10 years, and now he's leaving that place, Madain, and going back to the land of Egypt, right? But now he's got a wife now and children. We don't know much details about that. Now he's going through the desert, and as he's going through the desert, remember, at night time, the night can be very cold in a desert, and in the far distance in the desert, he just sees a glow, and that tells him somehow, because the glow of a fire, if there's a campfire, it'll reflect off the little clouds that are there, or reflect on the sand dunes. And he tells his family, okay, you guys wait here, because I don't know if that is safe for you all to come, but I see there's a bit of a fire there, let me go there. And there's two things that I can benefit from. I can ask the travelers there if my journey is correct, that means am I on the right path, Or maybe if they don't know much, I can get a piece of wood and get the fire from them, and then I can come back and then we can light our own fire from that fire, right? So that is basically where we are standing now with Moses. Hoe hy 'n vuur gesien en aan sy volk gesê het: "Bly hier, ek bespeur 'n vuur. Miskien sal ek u daarvandaan 'n brandende vuurkool kan saambring, of dalk ontvang ek daar nog lig." En toe hy daar naby kom, het 'n stem na hom geroep: "O Moses, voorwaar ek is u Heer. Trek u skoene uit, want u bevind u in die heilige vallei van Tuwa. En ek het u uitverkies. Luister daarom na wat geopenbaar word. Voorwaar, ek is Allah. Daar is geen God nie behalwe ek." Dit is weer La ilaha illallah. Aanbid my daarom en onderhou die gebed tot my gedagtenis. Waarlik, die uur sal kom. Ek is voornemens om dit bekend te maak. Dan sal elke siel beloon word volgens my strewe. Laat hom wat nie daarin glo nie en sy eie neigings volg en nie daarvan weerhou nie, anders sal u vergaan. En wat is in u regterhand, o Moses? Hy het geantwoord: "Dit is my staf. Ek leun daarop en ek slaan daarmee blare af vir my skape en ek gebruik dit ook vir ander doeleindes." Hy het gesê: "Werp dit neer, o Moses." Hy het dit neergewerp en kyk, dit was 'n kronkelende slang. Toe het hy gesê: "Gryp dit en moenie bang wees nie. Ons sal dit weer maak soos dit was." Right? Transmutation of species from something that is not alive, a piece of wood, becomes a living snake, right? En druk u hand teen u sy. Dit sal wit en ongeskonde uitkom, nog 'n teken. So when he put his hand on his side, it came out like white, like a torch, like a neon light, right? And in the darkness of the desert, the hand is shining bright like a torch, right? Sodat ons nog groter tekens van ons aan u kan toon. Gaan na Farao. Hy het inderdaad die perke oorskry. Join me in the next episode as we continue with the Heilige Quran by Imam Baker. Alhamdulillah.